So die mense van Gatskop het vir ons ongelooflik baie goed gestuur. Ja, soos julle kan sien, ons tafeltjie staan lekker mooi vol vandag. Ons weet nie waar ons gaan begin nie, maar ons gaan nou begin. Okay, so kom ons begin met hierdie Gatskop marathon hier voor ons en ek gaan vir Vetman die eer gee om die eerste een te kies vir ons. Ja, soos ons het alles hier uitgepak, weet nie wat voor ons staan nie, maar kom ons begin met wat's hierdie? Wow, A Crazy Raspberry Kiddies Mayo. Dit klink ernstig interessant. Ek het nog nooit sulke flavored mayonnaise in my lewe geproe. Nee, ek het nog nooit eens geweet dit kan bestaan nie. Kom ons probeer hierdie mannetjie. Right. Ek weet nie of ek moet bang wees of excited wees vir hierdie nie. O, oh, jy bewe 'n bietjie daarso. Okay. Ah, genoeg. Dis vir my genoeg. Dis baie interessant. Ek het nog nooit so iets in my lewe geproe nie. 'n Flavored soos 'n flavored mayonnaise. Dis weird, want dit moet soos mayo proe, maar dit proe soet. Ek gaan die tweede enetjie gryp vir ons. Kom ons vat hom. Sommer lekker groot ding hier voor my. Hey, maar die lyk al klaar mooi. Cream cheese and chives. Ek dink hierdie is nou 'n bietjie meer vir die groot mense. Ja nee, kyk, hy is al klaar 'n bietjie groter. Ek moet sê cream cheese and chives is van my gunsteling flavors wat bestaan. So, en jy weet hoe baie ons van mayo hou. Ja. Kom So hierdie is nou vir ons eintlik een moerse treat hierdie. Hierdie is Kom ek skud hom maar vir jou op jou vingertjie. Hey, ja, kom hy uit. Kom ons vat hom maar. Daar is moers lekker. Dit is fucking lekker. Jy kan hom eintlik gebruik en 'n bietjie 'n chili bygooi en hom gebruik net as 'n dipsousie vir jou chippy. 'n Dipsous, dit 'n Simba chip of net 'n normale chip. Of 'n lekker blou Dorito. Hierdie. Jo, blou Dorito. Blou Dorito. Okay, Vetman, gaan jy vir ons die derde enetjie gou gryp? Ek gaan sommer hierdie een hierso probeer. Oeh, hy is lekker donker. Daai lyk na 'n lekker spice. Biltong. Gooi vir my ook 'n bietjie in. Ah, kom ons vat hom. Jy hoef nie eens biltong te koop, jy kan net hierdie spice eet. Nee, hulle gaan vir my nou baie geld spaar. Hierdie spice, as jy oop toe maak, is biltong. Dit is Jy proe 'n nat stuk biltong. Ja, dis soos wat hulle sê. Sy naam, biltong, Hierdie is bitter lekker. baie lekker. Ek wonder net op wat sal jy nou hierdie gooi? Ek dink op alles. Ewen op 'n stukkie hoendertjie. Ooh, Ooh, 'n lekker chicken biltong. Daai is baie lekker. Chicken biltong. Yes, Ja, ons chicken biltong maak. Ja, jy kan chicken biltong maak. Ons probeer op episode nommer 58. Ek wou gesê het 58, ja. Dan gaan ons lekker chicken biltong maak met die biltong sous. Okay. Spice. Right, ek gaan sommer een van hierdie goed, hoorie? Maar ek het nou nog nooit so iets gesien nie. Hierdie is 'n smoky barbecue Marinade. En marinade. Toe ons hierdie bottels gekry het, het ek gedink wat het fout gegaan? Want hier kry ons 'n halwe bottel spice, maar toe het ons vinnig gaan oplees, hier is 'n marinade botteltjie. So jy gaan hom vol met water gooi, dan skud jy hom lekker en dan sê jy marinade. Easy as that. Ek het nog nooit so iets gesien nie. Dis Ek baie ook nie. interessant. Ja, van gewoonlik kry jy jou marinades mos nou klaar in 'n sous of jy maak hom self, maar hierdie lyk vir my asof dit vir jou baie tyd gaan spaar. Ja. Kom ons draai hom. Oeh. Vat hom. Kyk, ons gaan so gesout wees na vandag. Hierdie smoky barbecue. Jo. Ek wil net weer eens weet, hoe kry die mense daai smoke flavour in sout? Wat doen hulle? Jo, ongelooflik lekker. Hierdie gaan ons definitief in 'n episode gebruik. Ja, ek dink ons gaan alles in 'n episode Ah, gebruik. ja, definitief alles in 'n episode, maar Ek dink hierdie hoeveel is, produkte skat jy is hierso? ek wil sê 60. Ek dink ons vir die vinnig volgende kyk. 60 episodes gaan ons elke keer 'n produk uittoets. Alles gaan Gatskop wees. Dankie Gatskop. Okay, Vetman, gryp vir ons die volgende een. Hierdie groen botteltjie lyk vir my baie interessant. Nee, kyk, wat is hy? 'n Kakiebos. 'n Kakiebos? Wat is 'n kakiebos? Dit klink vir my soos iets wat in die Karoo uitkom of die Weskus. Ek dink so, dis seker definitief nie 'n boegoeplant nie. 'n Kakiebos. Ek ken soos 'n boegoe en soos 'n kankerbos en goed, maar nog 'n kakiebossie. Nee, ek weet nie wat 'n kakiebos is. Ek dink ons gaan vir jou ma moet bel na hierdie episode om net uit te vind wat dit is. Maar kom ons try hom. Dit is 'n mayo, né? Ja. Ooh, sit hom maar op my vingertjie daar. Broer, dis is 'n baie Herby. 'n herby natuurlike flavour het. Hy proe soos wat die Karoo ruik, as dit sin maak. Hy het nogal so. Dis lekker. Ek dink hierdie sal perfek saam met 'n lammetjie of 'n hoender gaan. Ek dink definitief as jy hom. Maar dis nou die probleem met hierdie mayonnaise sous, ek gaan nie met hom braai. Dink jy dit sal lekker wees as jy hom bys en dan op die vuur gooi Of of met hoendertjie, ja. dit sal lekker wees, né? Nee? Ja. Daai is vir my baie lekker. Ek drink sommer nog 'n dop. Nommer 5. Ek gaan een van hierdie spice pluk wat vir my lekker lyk en hierdie een lyk lekker. Ooh, peppered lemon. Kyk nee. Kyk, ons moet lekker vir ietsie wat gepeper is. Oeh, ietsie wat gepeper is en met 'n bietjie suurlemoen by. Kom ons try, maar ek gaan nie vir jou te veel gooi nie, want hier raak ons al lekker dik gesout. Hy moet definitief 'n visie toe gaan. Jo. Seepossie. Ja. 'n Lekker snoek of 'n galjoen, geelster. Daar's ietsie soeterigheid in hom. Hy sal perfek werk op 'n woestynmossel. Oeg, of op 'n strandhaan. 'n Woestynmossel of 'n strandhaan. So ek vat sommer die enetjie, die Basco, O, oh, is dit nou weer chili 'n sous? blend of habanero en jalapeno. Ag, nee man, my Oeh, hy klink sommer vir my heerlik. my mond kan dit nie meer hou nie, julle. My mond brand nog steeds van laasweek se episode af. Wat was? Oef. Nee, ek gaan my eie een. Gooi jy daai Nee, eie ek een, gooi my hier eie een. Ek kan nie meer. Hierso nie. Okay, kom staan. Hoorie. Dit raak net beter. Hierdie, Hy het 'n lekker burn op hom. hy het 'n baie lekker burn op hom. Veral as jy jou pizza gaan vat en in hom dip, Oeh, né? Nee? Dit gaan loop. Okay, is dit my beurt om hier te gryp? maar ek dink vat hom my hou hierdie. Ek gaan nou my ouetjie vat dat ons net gou daai branderigheid, baie lekker brandjie. Ek gaan sommer hierdie my voor my vir hy ruik interessant. Wat is die enetjie? Biltong. Biltong my ou. Ek dink ons moet sommer my biltong spice saam met hom gooi. Nee, ons het dan is ons te gebiltong. Maar waar in jou lewe het jy al van 'n biltong mayo gehoor? Nog nooit nie. Ek dare julle sit vir ons in die comments waar julle al ooit 'n biltong mayo gekry het. Hy het ook die koriander in. Hy het. Dis baie lekker. Ek dink hy gaan sommer saam met my huis toe. Kry vir ons ietsie nice hier voor. Sommer hierdie enetjie direk vir my. Ja. Hy is 'n sweet sticky chili. Ooh, sweet sticky chili marinade. Try daai 10 keer na mekaar sê. Flip it. Ek weet nie wat hierdie mense hier insit nie. Weet jy hoe lekker dit sal wees? Om daarin te bad. Om aan te stort. Ek sal dit sommer drink. Nee, hierdie is great. Sweet sticky chili marinade. Gatskop. Julle het mooi gemaak. Julle is nou besig om ons gatte te skop hierso. Right ou vetman, gee gou vir my nog 'n spicy aan daar aan jou kant. Ons het nog nie geraak aan daai kant nie. Kies my enigeen. Ons vat die een in die middel. Ons vat hom in die middel. Het jy reg 'n gekies? Chicken. 'n Chicken, ek neem aan dit is nou vir chickens Of lam seker? of lam. Anders sou dit lammet gewees het. Ja. Lammet. Lammet. Lammet Oeh, uit. Daai is 'n goeie naam. Julle kan ons inbox vir die Ek die is name seker wat hier ons is 'n gee. lammet. Daar moet definitief 'n lammet wees. OK, gat hy. As ek my oë so sal toemaak, dan proe ek al sommer 'n lekker gebraaide hoendertjie. Hy is lekker. Ek dink ons moet nou 'n vrag hoenders gaan koop en dan braai ons net hoender met net spices op. Ja, ek dink wat Gatskop moet doen, julle moet vir ons 'n lorry hoender stuur, 'n lorry lam, 'n bietjie bees En 'n walvis. en 'n walvis. Dan kan ons al hierdie goed gebruik dalk in een episode. Okay, so nommer ek het track Ja, ons verloor. het verloor. Hierdie een lyk vir my, hy loer al heeltyd vir my. Ja nee, hy het 'n lekker shine op hom. Wat is Oeh, daai? Curry mayo. 'n Curry mayo. Ek also kies ons maar lief vir 'n Oh, stukkie sterk curry. Curry my nou, curry my later. Kom ons try. Curry noodles. Ooh. Oeh, 'n curry noodle salad met hierdie spicy curry mayonnaise. En dis klaar. Want onthou gewoonlik moet jy jou eie curry mayo maak en dan moet jy dit nog ingooi by jou noodles. Hierdie ding spaar vir jou seker 'n halfuur van jou lewe. Ja. Ja, hy is baie lekker. Ek wil weet wat die is. Hy's lekker donker. Ooh. Sticky peri peri. Dis maar hulle is nogals in hulle spicy goedjies in. Ja. hoor. Sticky peri peri. Ek kan nie wag om hierdie goed actually te try wanneer ons dit nou gaan maak nie. Hy gaan seker 'n bietjie meer soet wees. Soet smoky. Hy brand hier erg hier. Klein bietjie chili spice. Wat dink jy sal ons kan maak met 'n hierdie? Varkrib. 'n Varkrib wat ons lekker low en slow laat gaan. Ek dink jy wat jy met die moet doen, Jy vat jou pork rib en dan voor jy hom aanmaak. Ja. Dan smeer hom eers jou varkrib Ooh, en dan maak jy hom aan en as jy hom braai, dan gebruik jy hom vir as basting. Fuck it. Ek huil sommer. Vetman, gryp jy daar vir ons nog enetjie? Dit raak darem 'n bietjie minder. Ek het nie gedink dit gaan minder raak nie. Ek gaan sommer die meneer hierso vat. Hy is wat dink jy is hierdie een? Ek wil sê 'n honey mustard tipe Ek storie dink hy lyk my meer soos 'n of 'n peri peri mayo. Ek dink hy is meer 'n peri peri mayo. Ja. Hey, amper. Smoky. Ons was baie naby. Smoky mayo. Weerens, waar in jou lewe hoor mens van hierdie flavours wat hierdie gatskop uitgebring het? Hy het 'n moerse lekker smoky flavour op hom. Jossie. Ek wil net weet, gatskop, kan julle vir ons asseblief oornooi wanneer hierdie goed gemaak word? Want ek wil net weet hoe kry mens hierdie smoky flavour in dit? Braai julle met 'n groot bak mayonnaise langs die vuur? Wat doen julle? Dit is briljant. As hierdie kykers net weet hoe lief ons toetjie sal vir mayonnaise is, dan sal julle verstaan hoe naby aan ons hart hierdie goed lê. Right. Na die volgende enetjie toe. Wat gaan ons het nou 'n mayo gehad. Ek gaan nou hierdie donker spice gaan ek poel. Hy lyk ook baie lekker. Wat dink jy sal die wees? Ek voel hy is soos 'n Worcestersous spice tipe. 'n Worcestersous spice? Hey, 'n Wille Worcester. 'n wille Worcester. Ja nee, kyk, dit gaan wil daarso soms. Ons weet. Kom ons draai hom. Ons was al een keer deur Worcester. Nee, ons was al een keer daarso gewees. Gooi 'n bietjie daar. Daar by die Worcester Mall. Jo. Jo. Hy's lekker sticky. Hy is, né? In jou famous mushroom sauce. Hierdie. Dis wat dan net deur my kop gegaan het. Né? Dit sal briljant wees, dan spice hierdie mushrooms met hom. Sheesh. Hoe kon ons hierdie goed gehad laas week? Ai, ek dink ek gaan nog 'n mayootjie poel van hier's 'n paar mayos wat vir my nog bietjie interesseer. Ek gaan sommer hierheen gryp. Ek like hierdie game. Wat sal jy dink is hierdie? Ek sien rooi spikkeltjies, bietjie peper. Voel dis 'n something to do with meat. Ek voel hy voel vir my soos 'n meaty. 'n Meaty mayo. 'n Prego. Ooh, limited edition. I'm new, try me. I'm new, try me. Ons gaan jou nou try. Jy hoef nie weer te vra in die botteltjie. Ons kom. O, ja, kom hy sommer uit. My moer. My magistraat. Wat is hierdie? Hy wil nog 'n happie hê. Wat is hierdie mayos? Like regtig. Ek dink die gatskop se mense, né? Hulle sit in 'n kamer op 'n naweek en dan rook hulle net ongelooflik baie en dan dink hulle net, kom ons infuse mayos met alles. Met als. Like of En dit werk. Wat ook al julle doen op naweke, dit werk. Dit werk. Of hulle het 'n apparaat wat in ons drome ingeklim het. En hulle het gesien die tipe mayos waaraan ons dink en dan maak hulle dit net. Regtig? Ek verstaan dit Daai is flippend lekker. Dit breek my mayo brein. Prego, weet jy, dit op als. Ja. Dit is net al hierdie goed kan so goed gaan saam met alles. Ek dink nie dit word gelimit net tot een ding toe nie. Dit is amazing. Gaan ons nog 'n kiddies mayo probeer. Ons gaan nou nie al die mayos probeer nie. Ons galblase is besig om uit te val Dit hierso. sal dit nie hou nie. So ons gaan dit vir julle los om dit te gaan koop. Weet jy, actually interessant, in alle Spar landwyd en in al die Pick n Pays landwyd. Dan kan julle al hierdie gaan try, veral die kiddie mayos, want ja, Gaan kry jy een moerse trolley, dan gaan pak jy net alles wat jy sien, gaan pak dit in. Pak alles, neem jou pensioen uit om alles te koop, dan het jy dit. So ons vat sommer die laaste ene hierso. Kom ons. Wat's hy? Hy's 'n effens 'n Hy's 'n bietjie groenerig. Ek voel dit is seker interessante flavours hierso. Wat dink jy is hierdie? Ek voel dit is soos dalk 'n kiwi of 'n Of 'n papaya, of as dit van Gatskop af is. Fucking Dennenhalt. Dennenhalde. Lemon and lime. Lemon en lime mayonnaise. Waar in jou lewe? Ek sou nooit gedink het om lemon of lime of lemon en lime in 'n mayo te sit nie. Nee, ek ook nie. Maar kom ons toets hierdie ouetjie. Kom ons toets hom. Dis actually lekker. Ja. Dis net snaaks dat jy proe die mayo met hierdie flavours by. Ek dink nie dit is iets wat al ooit gedoen is nie. Dit Ja, dit is vir my toe ek jy nou die boksie aanbring om al hierdie flavors te sien, was vir my soos, hoe dink mens om 'n chocolate mayonnaise te maak? Ek verstaan dit nie. Kyk, ek dink die kinders sal mal gaan oor hierdie goed. Ja, definitief. Veral soos, ek weet nie saam met wat hulle dit sal eet, hier dalk 'n koekie van sommige van hulle is se 'n hotdog. Ek dink definitief op 'n hotdog. Ooh, yes, op Maar 'n jy kon 'n hotdog. Vienna vir hom. Ek voel hy is definitief 'n Vienna. Hy is 'n Vienna. Kyk, as jou kind se verjaarsdag is en jy het hierdie range van mayos by daai Gaan jy die beste ma of pa op aarde wees. Hulle sal nie genoeg van hierdie kan kry nie. Dit is my beurt. Ja, ek dink ons doen nog so twee. Gaan ons nog twee doen. Alright. Want ek voel ons gout gaan môre met al hierdie sout gaan 'n bietjie. Kyk, ja, hy gaan weg. Hy gaan weg. So ek dink ek gaan nog een van hierdie is julle mense, soos wat Vetman Lemon vroeër and gesê herb. het, lemon en herb. Kom ons kyk wat het julle die naweek gedoen toe julle hierdie enetjie uitgedink het. Ek is baie excited om al hierdie marinades te try in ons show. Dis my belaglik. Ek kan al sien hoe ons 'n lekker stukkie vleis marineer vir sommer 'n aand in hierdie. Ek wil myself sommer marineer. Ek dink ek gaan net al die spices vat en in 'n bad gooi en dan Ah, wag jy, dan kom ek saam. Gatskop, julle het ons nou mooi getreat vandag, hoor. Ja, hierdie is nou 'n lekker bederf. Dit is Dis actually Moedersdag vandag. So julle laat ons soos twee trotse moeders voel soos Julle ons doen. nou hierso doen. Ja, julle Ons doen. sit. Baie dankie dat ons soos moeders kan voel vandag met al julle spices en julle mayonnaise. En onthou om elke dag vir die wat gelukkig is om nog 'n moeder te hê, om elke dag vir jou ma te sê jy's lief vir haar. En koop vir al hierdie produkte net om te wys hoe lief jy vir Ja, wys vir jou ekstra lief jy vir jou ma is. Ja. Marineer sommer haar voete in hierdie. Ja, gaan koop vir haar lekker foot spa en dan mix jy hom met 'n lekker lemon en pepper en 'n cheese and onion. Hierdie twee voel ek is 'n kombinasie vir 'n voetbad. Ja, Gaan bederf jou ma. of jy kan daai goedjies wat die komkommers op die oë sit, vir hom sommer 'n lekker Mayo op. 'n spek mayo op die komkommer op die oë. Oeh, en na die tyd 'n lekker vars happietjie. Spa my nou. Hierdie lyk soos meel. Dit doen lyk soos meel. Dit gaan net nou 'n Nesquik flavour iets wees. 'n Pancake mix. O, oh, okay, dis Maar ek dink nie ons gaan hom nou proe nie. Nee, ons gaan hom gebruik definitief in 'n episode. Ek wil sommer nou gaan pannekoek maak. Ek wil ook nou gaan pannekoek bak. Jy kan dit gebruik vir waffles en flapjacks. Gooi net water by en shake hom. Yes, Dit is maklik. Hulle maak dit so maklik. Al hierdie goed is letterlik gooi water by, skud hom, los hom. Dan gaan jy. Daar gaan jy. Al hierdie goed is amazing en soos ons sê, hulle gaan feature in seker die volgende 100 jaar van hierdie episode, van ons gaan nooit deur alles gaan gaan nie. Tensy jy nou vir my en vir Vetman alleen los met hierdie in 'n kamer, dan gaan dit seker so 3 minute hou. 'n Bottel spek. Maar ek moet sê ek is moers impressed met wat ons nou getoets het hier voor ons vandag. Ek dink ons try nog een mayo. Ek wil actually hulle almal try. Kom ons crunchy garlic spek. Kies jy een en ek kies een. Ek gaan definitief die habanero een vat. Nee, maar ek vir die jalapeno vat. Maar daar's 'n spek een. Ek weet daar's 'n spek en dit is nou vir my ongelooflik moeilik, Maar kom ons sluit af met die twee spices ene. Kom ons, ja, try die twee spicy ene, jalapeno. Okay, ons try eers joune. Habanero. Habanero. Ek weet dit gaan nie eens disappoint nie. Ek weet dit gaan soos seker die lekkerste mayo nou weer wees. Oeh, hy kom so. Daar vat hy nou. Ek was soos toe kom in my mond sit, dis soos kon spicy gewees het, maar fuck it. Hoor jy, julle moet vir die mense. Waarsku. Ek sit hier so, ek brand. Ooh. Ek het nooit gedink in my lewe 'n mayonnaise gaan vir my brand soos hierdie nie. Maar is lekker. Hy is bitter lekker. Waar begin ek sommer te huk? Hoe. Kyk, hierdie definitief nou my gat geskop. Vetman, ek moes nou eers 'n bietjie melk gaan drink het na hierdie Nee, ek gewonder waartoe jy so gehardloop het. Jy het so oor die tafel gespring. Na hierdie spicy habanero. Kyk, ons het laasweek 'n chili review gedoen. Hy het my nie eens so gebrand soos wat hierdie spicy habanero my nou gebrand het dag. So ek sit hom nou weg. Is baie lekker, maar hy brand. Wees gewaarsku. Soos ek gesê, die laaste een is die jalapeno. Die jalapeno. Hy mag my nie brand nie, asseblief tog. Kom, jou palet is mos nou lekker skoon. My palet is nou erg skoon gebrand vir die volgende 3 jaar. Hy is rustig. Hy gaan my nie weer vang nie. Ja. Ja, jy kry daai lekker subtle jalapeno so aan die einde. Ek hou van die crunchy stukkies hulle. Ja, dit is lekker, né? Ek moet sê, 'n big ups to them wat soos regte goed hier insit en nie net artificial flavoring insit in hierdie goedjies nie. Stukkies garlic saam met dit in wat baie nice is. En so het ons tydjie soos hierdie dop nou opgeraak op hierdie review show. Dankie dat julle goed kyk het. Baie dankie, baie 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 dankie vir Gatskop vir al hierdie amazing spices en marinades en mayos. Ek het nie verwag toe julle sê julle stuur vir ons 'n pakkie dat dit al hierdie goed is nie. Nee, dis amazing van julle. Baie dankie. Baie dankie. En onthou, subscribe. Ons kyk vir julle. Ons weet 80% van julle wat hierdie kyk, het nog nie gesubscribe nie. So gaan klik daai knoppie. Ek dink hy sit Klik op. hierso. Ek weet nog steeds nie wat se kant nie, maar hy sit hierso. Dis net 'n klik. Dis so al. maklik. As julle deur hierdie show kon gesit het, kan julle net sowel daai subscribe button druk. Ja, gaan subscribe. Ons sien jou oor 'n tydjie. George, Cheers. op 'n leeg glas, maar ons gaan nou hom volmaak. Op 'n leeg glas. Sien julle weer.